Hi julle en welkom by Koffie met Nenet. Ek sit hier so op my stoep en dit is 'n absolute heerlike wintersdag. Kyk, ons is nou in die hartjie van die winter en ek weet baie van julle gaan sê en nie net sê nie, maar ervaar dat die Laagveld is nie koud nie. Ons is hier gebore en laat staan, so vir ons is dit koud as dit winter is. Maar vandag is 'n exceptionally heerlike dag. Die wind waai bietjie, so skus as daar 'n bietjie interference op die mic gaan wees of as die hare pla. Maar ek wil weer bietjie met julle gesels en bietjie gesels oor wat maak julle gelukkig? Wat daar buite of in die lewe maak julle gelukkig? Nou ek weet dit is 'n groot subject en daar ons kan duisende en duisende lyste maak van dinge wat mens gelukkig maak. Kom ons praat oor een of twee wat ek bietjie aan gedink. Koffie. Koffie maak my gelukkig. Koffie in die oggende as ek opstaan en ek is nog moeg. Al ek weet daar's ander dinge wat mens wakker kan maak en wat gelukkig maak, maar vir my persoonlik is dit daai koppie koffie in die oggende terwyl ek klaar maak, terwyl ek regmaak vir werk. En dit is iets wat vir my geluk bring. Of gelukkig maak. Nie geluk bring nie, maar dit bring vir my geluk in my lewe. Ek weet nie of jy dit so kan sê nie. En wat my nog baie gelukkig maak, en dit gebeur hierdie naweek of hierdie week, is die skole sluit. Julle, ek is super opgewonde dat die skole sluit. En dit gaan nie oor my kinders is in die skool en ek weet daai bring 'n ander geluk en 'n ander vreugde. Maar vir my gaan dit oor, en my kinders is al groot mense. My oudste is al 23, my middelste ene is 1 is 20, hy word 21 en my baba word 19. So my kinders is al lekker oud. Of jonk, as hulle hoor ek sê hulle is oud, gaan hulle my vloek. Mense is eers oud as jy 85 is. You're not old wanneer jy 40 is nie. Jy is nie oud wanneer jy 44 is nie. Ek is 44, by the way, 4x4. Jy is nie oud as jy 44 is nie. Jy is nie oud as jy 55 is nie. Jy is nie oud as jy 65 is nie. Vir my, en ek spreek dit maar in my lewe in en daar is soveel power in wat ons sê. So vir my sal ek vir ewig en altyd spreek dat ek sal eers oud begin word as ek 85 is. So ek het nog 41 jaar oor om voor ek oud is. Dis nog my hele lewe. Ek kan nog baie doen. So ja, in elk geval. My kinders is nie oud nie. Okay, maar hulle is nie meer kinders nie. En terug tot by die punt, dit gaan oor daai klein gelukkie van verkeer. Om nie, en ja, ons bly in die Laagveld en ja, hier is nie verkeer nie en baie van julle gaan my nou uithaal en vir my sê, hoorie, kom Pretoria toe of kom Johannesburg toe of kom Kaapstad toe en kom kyk die verkeer of kom KZN toe. Julle, ek was nou die dag in KZN gewees hier einde Maart en ons het per ongeluk 'n verkeerde off-ramp gevat en dit was piektyd. Dit was 'n nagmerrie. Ek weet ons het nie verkeer hier nie. Maar ons het verkeer as jy hier gebore is en jy is hier laat staan of as jy al jare hier bly, dan ons wil nie Pretoria verkeer hê nie. Dan het ons bietjie verkeer en daai verkeer gebeur op my roete werk toe. So ek bly in West Acres hier in die Laagveld of in Nelspruit en as ek in die oggende, so my tyd is so 10 oor 7, tussen 10 oor 7 en 20 oor 7 sal ek werk toe ry van hier af. Nou alles in Nelspruit is verskriklik naby aan mekaar. So jy ry nie ver werk toe nie. Ek gaan nie die presiese kilometers weet van hoe ver dit van my huis af na my werk toe is nie, maar ek ry so verby Lowveld High en dan gaan ek oor Sonpark op Piet Retiefstraat. Ja, anyway, dan gaan ek Marlofstraat. Ons is in Marlofstraat. Keller Williams, Marlofstraat. So nou ry ons in die oggende. Hier by Elma, nee, na Eikers, sorry. Ja, ek moet nou my rigtings hierso kry. Hier by na Eikers staan die verkeer partykeer geback up wat oor die robot by Sonpark moet gaan. En ek kan partykeer nie verstaan hoe dit gebeur nie. Dan as jy voorkom by die robot, dan kan jy verstaan hoekom. Want die mense wat op die R40 ry, sê maar Riverside se kant toe of Crossing se kant toe van West End se kant af. Hulle stop nie agter die lyn nie. So wanneer dit vir my groen is en ek wil oorgaan, is daar karre wat hier voor 'n mens staan. Partykeer 3 tot 4 siklusse van 'n robot voordat ek kan oorgaan. So ja, ek het so 'n bietjie frustrasies. Dit is seker ook nie legit in Pretoria nie en julle sal wat wil gee om daai rustige verkeer hier daar te hê, van hier daar te hê, maar anyways. Dis iets wat my gelukkig maak as daar nie skoolverkeer is nie. Dan, maar dit eindig nou nie daar nie, want daar is mense verkeer ook. Want ons werk nou in Marloffstraat en daar's verskriklik baie colleges daar in die omgewing. So dan kry jy nou studente wat langs mekaar loop en hulle loop in die pad waar ek moet ry, vier langs mekaar. Nou, ek is maar decent en ek ry stadig agter hulle en ek wag geduldig dat hulle uit die pad uitstap. Ek het al gevoel ek wil hoot, maar ek hou myself in. Ek gedra myself. Maar ja, dit is 'n frustrasie. So vir my 'n gelukkig is wanneer dit skoolvakansie is, want dan is die colleges toe en die skole is toe. Die verkeer is lekker, daar's nie kinders wat loop voor 'n mens as jy moet werk toe gaan nie. Dis net heeltyd lekker. Anyway, so dit is my klein gelukkies, klein dinge wat my happy maak. Verkeer wat nie daar is nie en 'n lekker koppie koffie om my wakker te maak en in die bos. Julle, maar ek sal volgende week verder met julle praat oor in die bos. Dis 'n storie vir 'n hele nuwe bladsy. Vertel 'n bietjie vir my, wat is julle geluk of wat maak julle gelukkig of wat is daai klein dingetjies wat vir julle happy maak? Ek hoor graag van julle en sien julle volgende keer.